Hallo en weer eens welkom hier by ons verdenkingtyd saam hier op hierdie Saterdag waar ons besig is om te kyk na hoe lyk 'n geesvervulde volgeling van Jesus en watse vrugte is in so 'n persoon se lewe. Hierdie week kyk ons na geduld en vandag sluit ons af hierdie week met Romeine 8 vers 25. Hoor wat skryf hy hierso, hy sê: "Maar nou weet ons dat 'n nuwe lewe by God op ons wag. Ook al kan ons dit nog nie sien nie, daarom wag ons geduldig totdat dit aanbreek." Nou vandag se gedeelte kom sê vir ons en leer vir ons net dat ons kan geduld kry in hierdie lewe met die wete dat ons eendag by God gaan wees. Dis soos half jy weet daar's 'n verjaarsdag wat op pad is. Jy weet daar's geld dalk wat op pad is. Jy weet dalk daar's 'n goeie tyd wat op pad is. En daai gee jou moed vir elke dag. Daai gee jou half die krag om elke dag aan te gaan en elke dag te lewe. En dis presies dit, hierdie wete dat ons eendag by God gaan wees. Geef ons geduld vir elke dag. Dit gee ons geduld om deur elke moeilike omstandigheid met elke moeilike persoon en elke pad en elke vergadering en elke ding waar ons heen gaan, dit gee ons die geduld om deur daai goeters te gaan. Want ons weet, eendag gaan ons by God wees en eendag gaan alles die moeite werd wees. En daar waar jy sit, dalk wil jy net opgee en jy weet nie hoekom jy hierdie Christelike pad stap nie en jy weet nie hoekom jy Jesus volg en hierdie tipe van dinge nie. Weet, eendag gaan jy by God wees. Weet, eendag gaan jy saam met hom wees in ewigheid en hy gaan vir jou sê alles wat jou hart begeer en jy gaan totaal en al volmaak wees saam met God. En daarom kan jy nou geduldig dan vandag weer aangaan. Daarom kan jy deur alles staan en deur alles gaan, want jy gaan eendag by hom gee. Wees, dit gaan jou die krag gee vir elke dag. So, maak het ook vandag jou gebed dat hierdie wete jou die krag sal gee elke dag. Kom ons bid saam. Here Jesus, so baie dankie net vir die wete dat ons eendag by U gaan wees in ewigheid. Dankie dat ons kan vashou aan dit, Here. En daarom kan dit ons ook geduld gee vir elke omstandigheid, vir elke vergadering, vir elke gesprek. Here, want ons weet, alles gaan nie moeite werd wees. Eendag gaan ons by U wees en dan gaan niks ons ooit kan keer nie. Daarom bid ek, Here Jesus, gee ons die geduld. Heilige Gees, kom bewerkstellig die geduld in ons hart en ons lewens, dat ons sal elke dag aanhou, tot ons weer by U sal wees. Here, dankie net daarvoor. Dankie vir vandag. Ek bid vir elkeen hierso wat geduld nodig het, vir die liefde wat die krag nodig het, dat U dit sal gee. In Jesus naam bid ons en vra ons dit. Amen en amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Ek herinner julle weer eens net aan ons dienste, ons live streaming, al die verskillende platforme waar dit beskikbaar is. Skakel gerus in daar môre. Tot ons jou weer sien. Lekker dag. Goed gaan.